Goed, kom ons duik in die wêreld van BJT. Bring jou eie toestel. Jy het dit seker al gedoen, jou eie foon of laptop vir die werk gebruik. Dit klink baie gerieflik, maar daar's 'n groot maar. Kom ons breek dit af. Die amptelike definisie is eintlik heel eenvoudig. Bring jou toestel, koppel en werk. Eerstens, kom ons kyk na die blinkkant. Hoekom dit so 'n goeie idee lyk. Vir jou, die gebruiker, is dit mos maklik. Jy ken reeds jou eie toestel. En vir die maatskappy? Wel, hulle spaar 'n klomp geld op nuwe rekenaars en onderhoud. Plus, as jy iets by die huis moet klaarmaak, is jou werk klaar daar. Maar soos met alles is daar 'n ander kant van die saak. Kom ons kyk na die risiko's. Daai vryheid kan 'n duur prys hê. Totale chaos vir die maatskappy se sekuriteit en IT-ondersteuning. Die sekuriteitsgevare is groot, van gesteelde laptops tot virusse wat die hele netwerk kan aanval. En dan is daar die praktiese probleme. Afleidings, tegniese flatters en die feit dat nie almal 'n toestel het nie. So, hoe kry maatskappye dit reg om hierdie chaos te bestuur sodat dit wel kan werk? Wel, eerstens besef hulle waar dit eenvoudig net te riskant is. Denk maar aan banke. 'n Groot kopseer is dat sekuriteit nie ewe maklik op elke liewe toestel afgedwing kan word nie. En jou IT-span? Hulle moet skielik kenners wees van elke foon en stelsel wat daar is. En dit alles bring ons terug na die kernvraag van budget. Op die ou end is dit 'n direkte keuse, gebruikersgerief teenoor die maatskappy se sekuriteit. Dit bied wonderlike vryheid, maar die risiko's is enorm. So, wat dink jy? Is dit die moeite werd?